Goeiedag, agte kykers. Ons is bly dat ons weer eens saam met u kan wees op hierdie program Godsdiens en die Koerante wat uitsaai vanuit die Kaap op die onafhanklike Christelike stasie Homebase TV. Hier by my het ek vir Maurits Wenzel. Welkom Maurits. Baie dankie oom. Bly is hierso. Dis lekker om hier te wees. Ons is altyd so warm aangetrek, né? Dit is Dis koue week hier in die Kaap, wel warm, dan koud en dan sneeu en dan reën en Dit was 2-3 dae gelede warm gewees. ja, dit deur mekaar spul. Baie die mekaar. Ja, en dit is lekker dat ons nou oor hierdie onderwerp gesels, want dit bring ons by die eerste onderwerp waaroor ons vandag gaan lees. So wat het oom daar vir ons? Ek het nou hierso oor hierdie die mekaar spul wat jy nou daarvan so praat, né? En hierdie opskrif het my bietjie tussen die oë gevang, want ek dink eers dit is 'n drukfout of iets verkeerd daar, maar toe besef ek maar is eintlik reg daar wat dit maar die mekaar spul beklemtoon. Hulle sê so, eers sneeu, nou 'n brandgevaar en dan 'n reën. Nou normaalweg sal dit wees mos sneeu en dan kom die reën na die sneeu en as alles droog is dan is daar 'n brandgevaar. Jy weet. Maar nou is dit sneeu en kyk eens wat daar is die prent. Daar wys hy jou. Sneeu was gistermiddag nog sigbaar op die bergpieke buite Stellenbosch aan die Jonkershoek reservaat se kant. En daar by ons op daardie Hollandberge ook die sneeu daarbo, so daar het jy die sneeu. En toe kom 'n paar dae baie warm weer, hierso sê sy, 'n uiters hoë brandgevaar word vandag, dis nou 'n paar dae gelede, né, vir dele van die Wes- en Ooskaap voorspel met nog reën van môre af. En hierso is nou nog 'n prent, maar as my vlees te mekaar, kyk nou, hierso is nou 'n prent van die sneeu, en dit is by Matroosberg, reservaat in die Parel, daar sit die wolfhond Flynn. Ek het ook so 'n wolfhond, dit is 'n bietjie kleiner as 'n teef, lyk baie dieselfde daar, aan die middel van die sneeu. Kijk, hier is nou nog 'n sneeuprent. Kyk hierdie prent, né? Dis nou in Ceres. Daar is die sneeuberg en hier is die canola, al die graan daar. Ja, baie mooi. Ai. Interessant, ja. Nou myne raak ook oor dieselfde onderwerp. Die titel is, dis dalk lekker lente, maar sneeu lei tot koue oor wye gebied. Hierso sien ons 'n prentjie van sneeu Dinsdag op die Sunnypas in KwaZulu-Natal. Nogals mooi wit daarso. Maar ek lees ons 'n stukkie so dit sê, dit het nie net oor groot dele van die Wes-Kaap gesneeu nie, maar die Sunnypas in KwaZulu-Natal was ook toe onder die sneeu. Teen gister het die sneeukombers oor die Sunnypas reeds gesmelt. So is maar die volgende dag waar dit al klaar weer so verskriklik warm was. Ja. Ja, dit sê dalk lekker lente. Dit is nie lekker lente nie, is 'n nat, koue sneeulente. Die mekaar. Ja, en dit pas ook mooi in by 'n foto wat ek hier so het 'n spotprent wat hierdie twee voeltjies het op 'n boom koud kry en dit sê hier so brrr. Lyk my vanjaar se lente is in dieselfde siklus as Ramaphosa se nuwe dagbreek. Sy dagbreek breek nie aan die new dawn, in Engels is mos the new dawn, dinge gaan alles goed en reg en mooi, maar dit breek nie aan nie, en nou is ons lente ook, wat nou vashak, met die mekaar natuurspul daar. Ja. Net 'n bietjie te wys oor see, dit is baie die mekaar hierso, kyk hierso, hierdie is nou daar in Libië, daar is die prent daar, kyk die verwoesting van die storms, kyk hoe hoog was dit, kyk die karre onderste bo, ongelooflik. Nou sê so, meer as 2300 mense is net in Derna, 'n kusstad in die ooste van Libië, in kitsvloede dood, het die regering se nooddienste gister vanuit Tripoli berig. Meer as 5000 mense word in Derna vermis, terwyl sowat 7000 beseer is deur die kragtige vloedwaters ensovoorts. Soos absolute die mekaar spil baie erge probleme. Die volgende berig wat ek vir ons het, sy titel is 2023 warmste jaar in mensgeskiedenis. 2023 sal waarskynlik die warmste jaar
tot nou toe in die menslike geskiedenis wees en globale temperature gedurende die somer in die noordelike halfrond was die warmste op rekord, het die Europese Unie se klimaatsmoniteringsdiens gister gesê. Hittegolwe, droogtes en veldbrande het Asië, Afrika, Europa en Noord-Amerika die afgelope 3 maande getref, maar die dramatiese impak op ekonomieë, ekostelsels en menslike gesondheid. Wie verder sê dit, die 3 maande wat ons pas beleef het, is die warmste in ongeveer 120.000 jaar, weet nou nie hoe hulle dit meet nie, so basies die ganse menslike geskiedenis, het Samantha Burgers, adjunkt-direkteur van die C3S gesê. Ek wil net daarop wys, ja, daar's 'n vraagteken oor die 120.000 jaar, maar dit is nie miljoene jare nie. Jy sien, as jy eintlik die nuusberigte lees, die mens se geskiedenis is in duisende jare, is klare debatspunt, maar nêrens is dit miljoene jare nie. Jy volg. Fossiele praat hulle van miljoene jare, want hulle meet die klip, hoe oud is die klip daar. Maar in elk geval, so baie way. Interessant, ja. Verder sê dit, klimaatineenstorting het begin, het Antonio Guterres, sekretaris-generaal van die Verenigde Nasie gesê. 'n Weerspeling van regeringswetenskaplike James Hansen se bekende getuienis voor die Amerikaanse Kongres 35 jaar gelede toe hy destyds verklaar het dat aardverwarming begin het. Ons klimaat stort vinniger ineen as wat ons kan hanteer, het Guterres gesê. Nou Kera, dit is nou 'n nuwe term daar, nie? Klimaatineenstorting. En dit is maar 35 jaar gelede wat hy dit begin waarneem het. Ja, daardie klimaatineenstorting is eintlik eindtyd gebeure. Die Bybel praat ons geweldig baie van, in Engels is die Bybel van calamities, net die calamities, die natuurrampe, en al daai tipe dinge, en dit word al hoe erger en erger en erger, wat dit daar gebeur. En dit is nie Christene wat dit raaks nie, maar die ongelowige sien raak, hier is iets verskrikliks wat aan gebeur is, aan die natuur. En wat lees 'n mens daar uit? Ons as Christene moet die Bybel lees en verstaan, dit is daar gedeeltelik vervulling van eindtyd gebeure daar, ons moet dinge raak sien. Ja, en dit sluit hier so af en dit sê, wetenskaplikes verwag dat die ergste gevolge van die huidige El Niño einde van jaar en volgende jaar gevoel sal word. So ons sal volgende jaar eers die impak van alles wat die jaar gebeur het ervaar. Maar het is interessant wat om aanraak die profesie, want ons sien ook in Matteus 24 hoe Jesus praat oor oorloë en gerugte van oorloë en pestsiektes en hongersnode en aardbewings en so meer, maar as ons gaan kyk na iets byvoorbeeld soos 'n hongersnood, die Bybel sê dalk nie direk daar woord vir woord droogte of vloede nie, maar hongersnode kom as gevolg van vloede en droogtes en sulke tipe goed. So dit is die klimaat wat die probleem veroorsaak, dat die hongersnode daar kan wees. So dit is interessant en dit is presies toe Jesus gepraat het oor wat toe sy disippels hom vra, wanneer is die einde, wanneer gaan die einde kom. So nee, is interessant hoe alles so begin in mekaar val en net erger begin raak. Ja. Kyk hierso. International, hierdie kom nou uit Business Day uit. US workers suffer due to extreme heat fuel laws. From 2011 to 2021, there were 436 work-related deaths in the US as a result of environmental heat exposure. Mense weet nie wat om te doen met die hitte nie, né? Dan noem hy hierso. Extreme heat is the top weather-related killer in the nation. Yet protections for workers are widely lacking, according to advocates who say that failing to ensure people can take breaks for water or shade will lead to more severe illness and death. So dit is 'n baie groot probleem hierdie wat daar aan die gebeur is. Ek het vir ons 2 stukkies hierso wat hier op dieselfde bladsy is. Die eerste een is ook international. See opportunity in the climate crisis, says Kenyan president. Organizers say they are expecting hundreds of millions of dollars in deals to be announced at the summit in Nairobi. Ek lees ons die eerste 2 paragrawe en het sê, Kenyan President William Ruto
urged delegates to Africa's first climate summit on Monday to see the crisis as a unique opportunity for the continent to attract large-scale investments. Organizers say they expect hundreds of millions of dollars in deals to be announced at the 3-day summit in Nairobi, during which they aim to showcase Africa as a destination for climate investment rather than a victim of floods, droughts and famine. En dit pas mooi aan by die stukkie net langs dit, want dit sê Africa has more severe warming posing conflict risk. En die skrywer sê so, Africa is heating up at a faster rate than the rest of the planet and enduring more severe climate and weather disasters such as drought. A joint UN-AU report said on Monday, warning the climate change could stoke conflict over resources. So dit kan ook tot gevolg hê, nee, hulpbronne en kos, jy het gepraat hierso van hongersnood, dan die kos is die begin die mense beklei oor die bietjie kos wat oorbly, soos dit het 'n groot invloed hierdie weer op onrus, oorloë, hulle gaan oorlog nog maak oor water, Ja, een soort pryk van water, en drinkwater. Ons sien ook hier oor die, praat 'n bietjie oor hoe die ekonomie daaronder getrek, en hulle sê hier was 5000 sterftes, en meer as $8.5 biljoen in ekonomiese skade gewees. So, ons sien hoe die ekosisteem skade lei, hoe die ekonomie skade lei, hoe mense skade lei, alles lei skade as gevolg van hierdie klimaatprobleme wat ons hierso nou van lees. En die ergste hitte in mense geskiedenis. Ja, kyk hierso. Africa seeks more climate financing, asof geld dit nou gaan oplos. Nee? The world is losing the race to meet its climate change goals, the president of the COP28 summit said on Tuesday, as African leaders called for change to what they say is an unfair international climate finance system. Wie moet betaal? We gaan hier so, nee? G20 emissions up 7% from 2015. Coal-fired plants. Group 20 nations have increased per capita emissions nearly 7% from coal-fired power since 2015. With China and India, dis nou die BRICS-lande, wat ons nou verdeel van is nie, wat 'n drukgroep moet word in die weste, adding new plants. And Australia's carbon dioxide count per head nearly 3 times higher than the world average. Sure. Soos die lande wat nou, westerse lande, is ook maar skuldig. Help nie alles nie. My volgende een sê klimaatberaad. Kriekie kap ryk lande wat nie beloftes nakom. Die ryk ontwikkelde lande maak beloftes, maar betaal nie hul klimaatskuld aan die arm ontwikkelende lande nie. Barbara Kriekie, minister van Vissery, Bosbou en die omgewing, het gister op die Afrika Klimaatberaad in Nairobi, Kenia, uitgevaar teen ontwikkelde lande wat reeds in 2009 beloof het om teen 2020 $100 miljard per jaar aan arm ontwikkelende lande te betaal om hulle te help om by klimaatsverandering aan te pas. Kriekie het gesê beloftes deur ontwikkelde lande dat die klimaatskuld teen 2025 verdubbel sal word is bloot ondernemings op papier. Ja, praat baie, as jy moet biljoene betaal, is 'n ander storie. So sê hulle, world losing race to climate goals. The world is losing the race to meet its climate change goals, the president of the upcoming COP28 summit said yesterday, as African leaders called for changes to what they said was an unfair international climate finance system. Ja, wie betaal vir wat? Waar kom al die geld vandaan? Daar betaal nie. The grim assessment by Sultan Al-Jaber, who will preside over the summit in the United Arab Emirates in the late November, came 3 days before the UN publishes its first global stocktake, an assessment of how nations are doing in their efforts to tackle climate change. We are not delivering the results that we need in the time that we need them, said Jabber there. Nou ja, hulle los net die probleem maklik op nie.
Ja, my volgende enetjie sê, Island states take the climate change fight to UN court. Leaders of 9 island states turned to the UN Maritime Court yesterday to seek protection of the world's oceans from catastrophic climate change that threatens the existence of entire countries. Ja, dit is 'n mooi woord daarin. Catastrophic climate change. Dis wat ons nou ervaar hierso, en of jy nou 'n gelowige of ongelowige is, die mense sien dit raak daar. En daardie arme eilande sal net uitgewis word deur tsunamies of wat. Heeltemal oorstroom word, en als daarmee heen, soos hulle het 'n baie geldige saak daar. Let's say further hierso ook. Small islands are exposed to the impacts of global warming. With seawater rises posing an existential threat, just a few years, this is all we have before the ocean consumes everything. My people built across centuries. Tuvalu's Prime Minister 𝐿𝐶𝐴 told the court. The other island states joining the case are the Bahamas, Niue, Palau, St. Kitts, and Nevis, St. Lucia, St. Vincent, and the Grenadines, while another 34 state parties will participate in the court hearing. En dit wys ook klaar hoe selfs die dingetjie nou 'n bekleisaak kan raak, en het vroeër genoem, selfs oor oorloë, en ek wonder of daar nie 'n kans is dat oorloë gaan kom, net as gevolg van die klimaatprobleem nie. Kan baie maklik. Baie maklik. En onder andere as daar sulke droogtes is, daar's die koste, dan trek die mense na ander lande toe. Hulle word 'n migrasieprobleem. Daar's werkloosheid, daar's onrustigheid daar. Dit veroorsaak baie probleme. Kyk nou hierdie een het my so 'n bietjie verbaas hierso. Koalisie vra noodtoestand. Soos ons gaan nou in op 'n noodtoestand. Gaar nou al kos op vir die somer. Dit waaroor gewaarsku is hier. Het jy al begin kos opgaar vir die somer? Nee, ek probeer maar nog 'n groentetuin aan die gang kry. En jou vrou weet sy moet begin kos opgaar? Nee, sy is nog nie bewus daarvan nie. En nou sê vas sy moet na die program luister, dat sy kan weet, dat sy begin opgaar. Ek weet nie, het jy genoeg geld om kos op te gaar? Jy moet seker 'n klomp, 'n halfjaar se blikkies kos in. Dit is wel... Vraag sy, het mens plek vir al hierdie kos? En gaan dit nie oorstroom word met 'n reën en 'n vloed, dan is alles daarmee hier nie. Nou ja, dit sê so, 'n koalisie van nie-regeringsorganisasies dring daarop aan dat die ANC regering 'n klimaatnoodtoestand in die land afkondig. Soos nou wil hulle nog 'n noodtoestand afkondig, maar 'n klimaatnoodtoestand. Die Climate Justice Charter Movement, wat deur 282 organisasies plaaslik en in die buiteland ondersteun word, het gister in 'n oop brief aan president Cyril Ramaphosa en sy regering geskryf, die noodtoestand moet afgekondig word en buitengewone stappe moet gedoen word om nou reeds kos en water. Kos kan ek verstaan, maar water is mos daar outomaties oorlister. Of nie meer nie. Ja, en ook die suiwerwater. Ja, dis die ding, want ons het baie droogtes nou gehad, selfs in die Kaap. Ek weet nou hierdie laaste jaar kan ons nie kerm oor droogtes nie, maar gaan 5 of so jaar terug, was daar probleme juis met water gewees. So dit kan 'n probleem wees. En baie plekke in dorpies is die water vol riool, die rioolstelsels werk nie, want daar's nie krag nie, daar's nie geld nie, die geld wil altyd verduister. Nou wil ons waarsku, daar's 'n noodtoestand. Soos iemand sê die dinge raak, né? Nou kyk hierso is nou 'n bruggie wat predikant skryf, hy sê, kyk nie na die natuur en mense om jou. Kyk nie na die natuur. Daar is nog 'n oproep, né? Verlede Vrydag het ons die aanbreek van die lente gevier. Baie mense verneem ek het al lank gewens die winter wil net einde kry. Genoeg van koue, reën, siektes en winterklere. Mense is mismoedig en sonder lewenslus.
Nie net oor die winter nie, maar oor alles wat verkeerd loop in ons land en samelewing. Dan gaan hy aan, hy sê, hier is nie net 'n kans vir ons om ook die warmte van die aarde te ervaar, maar ook om 'n groter warmte te vind in ons verhouding met God en ons naastes. Lente laat ons weer op baie gebiede pot en blom, as lente dit toelaat, nie? Net so het koning Salomo gesê, die reentyd is verby, die reën is oor, dis weg. Hy het in 'n hooglied die lente beskryf as die tyd wanneer daar bloeisels in die veld is, 'n tyd vir ons om weer te sing. Met bloeisels in die veld en 'n tyd vir ons om te sing na die stilte van die winter, is dit ook vir ons 'n nuwe seisoen om gasvryheid, respek, omgee en barmhartigheid te bewys. En terwyl ons opnuut bewus is van die draai van die seisoen, maar hy hak vas. Hy hak vas elke keer, dan is daar nog storms, nog reën, nog oorstromings, nog tsunamies, ensovoorts. Is dit 'n kans vir ons nie om hierdie waardes teenoor mekaar te openbaar, maar om ook teenoor die natuur. Laat ons dus die kans gebruik om nie net bewus te wees van die bloeisel natuur om ons nie, maar ook om onsself op te stel vir die potensiaal wat kan bot in die mense om ons. Dis nou Dr. 𝗙𝐽𝐻, voormalig moderator van die Volkskerk in Afrika. Ja, kyk wat gebeur natuur. Kyk of dit nie een van die eindtyd duidelike tekens is nie. En ek dink nog 'n mooi ding wat ons kan soveel leer uit die natuur uit. Soveel van God se karakter leer, want God is immers die skepper. En ons moet daai skepping aspek van God verstaan om 'n beter prentjie van hom te kry. En dit vind ons in sy natuur, en dis my so mooi, hy raak hier aan van die lente en die blomme wat so bot, en as mens kyk hoe die blomme oopmaak, en hoe diere kom, die bye en die skoenlappers, en die goed, die styfmeel vat, en die hele proses begin van hoe vrugte groei en alles, dan is dit net ongelooflik, dat mens kan sien hoe 'n skepper in hierdie hele proses betrokke is. En ek dink dis hoekom my die mense ook so uitnooi om weer mooi te kyk na die natuur, want daar's soveel mooi goed wat ons van God kan sien, deur die natuur te aanskou. Dis net ongelooflik. Ja, kyk na die mooi en ook na die natuur. Amper wat beteken, wat is implikaties? Absoluut, ja. Nou het ek nou 'n brug oor 'n heel ander onderwerp. Interessante onderwerp wat so 'n paar implikasies het. En nou probeer ook die kerke betrek by hierdie gebeurtenis. En hier is die opskrif: Why Standard Bank's close of independent media will be end of an era. En hier is nou 'n paar berigte wat ons nou moet kyk, is waar die Standard Bank nou die bankrekeninge van 'n hele paar koerante wil toemaak. En dan gaan ons baie minder koerante hê om te lees, en dan is daar baie implikaties. Nou sê dit hierso, this Friday, dis nou Vrydag wat nou so pas verby is, né? Could be the last time you receive your favorite morning paper. Dis nou die Engelse koerant. Many of you cannot even begin the day without it. I know it is frightening that this could be a reality. It's hard to imagine that a publication that existed for nearly 150 years could suddenly be no more. In fact, 147 years makes it more than just a publication. The Cape Times is an institution that has documented many historic events and weathered countless storms in its rich history. Dan sê hy so, Standard Bank's decision to shut the Cape Times, dis nou waar ek lees uit die Cape Times, né? And many of its sister papers down is an existential threat we are facing. Als gaan mondelik toegemaak word. We are talking about the 𝗕𝗙𝐻, the Star, the Mercury, the Daily News, and the Weekend Argus, among other newspapers, all owned by the Sekunjana Group. Nou heel onder het hulle nou daar advertensie prentjie daar, en hulle lys na al die koerante. Independent media will not be silenced. Hoop ons.
Nou sê hulle, okay, 𝐾𝐲𝐬𝐿𝐺𝑆, ek dink jy het nou net die 𝐾𝐲𝐬𝐿𝐺𝑆 daar gelees nou, nee? Sunday Independent. Ek het hom gereeld gekry, maar nou na COVID, hom nie eintlik meer Kaap toe so maklik gebring, nee? Business Report, hy is altyd in die 𝐾𝐲𝐬𝐺𝑆 en in die Cape Times. The Mercury, Natalse Koerant. Weekend 𝐲𝐬𝐺𝑆 on Saturday, dit's 'n plaaslike koerant wat ek baie uit aanhaal. Saturday Independent, hy is ook nie meer in die Kaap beskikbaar nie, na COVID nie. Weekend 𝐲𝐬𝐺𝑆 Sunday, lees hom gereeld. Sunday Tribune, hy is nie Kaap nie. Daily Voice, ek lees hom elke dag. Daily News, ek dink hy is Oos-Kaap, ek sien hom nie. Cape Times, is nou hierdie koerant wat ons uitlees. Post, bietjie meer Transvaalse koerant. Pretoria News, jy ken hom seker nie. Nie regtig koerant gelees toe ek in Pretoria gebly het nie. Ek wens ek het meer, maar Mos jou tuisdorp daar. dit is ja. 𝐴𝐵, The Star Johannesburg, ander 𝐴𝐵, Saturday Star, en dan die Independent, soos al die koerante kan toegemaak word daar met een slag. Sure. Maar kyk hier op die ander kant wat my bietjie interessant was, nou sê hulle hier op hierdie opskrifie, Equality Court must stop this unjust move. Dit het my interesseer, want ek weet nie veel van die Equality Court af nie. Ek weet, jy het die hof, jy het 'n landdroshof, dan jy provinsiale hooggeregshof, en dan jy hoër hof bo dit, en dan die appelhof, konstitusionele hof, jy het ook 'n kinderhof, dit is te verstaande kindersaak ensovoorts, maar die Equality Court is my nog 'n bietjie, nie, maar sal nou net 'n bietjie meer oor hom lees daar. So ek het ons enetjie wat aansluit by daai, en die titel is Court can avert media calamity. Dit sê, Dus dis nie net nature calamities, dis nou nuus calamities ook wat ons van praat vandag. ja, en die subopskrif sê, Standard Bank interdict ruling on Friday. Dit is nou Vrydag 2 dae terug, vandat hierdie opname uitgesaai word. Yesterday, the group applied for an urgent interim interdict against Standard Bank in the Equality Court, sitting at the Western Cape High Court to prevent the bank from closing its accounts on September 15. Judge Judith Hluther will deliver her ruling on Friday. Okay, soos hierdie Equality Court is daar by die Kaapse Hooggeregshof, want daar's verskillende Equality Courts, verskillende plekke, 'n bietjie meer van hom leer daar. Dan gaan hy sê, independent media is the largest newspaper publisher in South Africa, and prints the 𝐾𝐲𝐬𝐺𝑆, Cape Times, Star, and a stable of 15 daily and weekly titles. Counsel for 𝐴𝐵, dis nou die beheerliggaam daar, argued that shutting the bank accounts would infringe on the constitutional right to freedom of speech and the right to trade. Ja, maar nou moet mens bietjie wonder, hoekom wil al die dinge daar so toemaak, nee? En gaan dit oor vryheid van spraak of nie, of wat, nee? Ja. Further said that you cannot trade without a bank account. It is not Standard Bank's case that applicants violated any statutes. The essence of their case is reputational issues. What they read. Associations with Dr. 𝗙𝐵, this is the danger of relying on negative media reports, he said. Ek lees vir ons 'n bietjie verder waar dit sê, Legal counsel for Standard Bank, Robin Pierce, SC, claimed his client was not the 31 company's primary financial service provider. These applicants will not be unbanked come the weekend even if Standard Bank were to close their accounts. There are a number of banks that continue to bank the applicants, including their primary bankers, Absa and Nedbank. Those banks are under court orders to hold their accounts open. The calamity would only arise if this were not the case. Okay, nou kyk nou, al die berigte wat ek gelees het, maak as dit nou die finale een is, ek het nou net daar gelees, Vrydag dan is alles verby en klaar, maar hierso sê Standard Bank nie, hulle het rekening by ander banke ook, wat ek half verwag het daar, ja. Dan sê hy verder, hy sê,
PS also alleged that the applicant companies had not fulfilled their Financial Intelligence Center Act obligations. Nou kyk, dit is nou veelzeggend. As daardie wet maak seker, daar's nie money laundering of verkeerde geldwisseling, al daai tipe ding nie. As jy nie volgens daardie reëls werk nie, dan kan hulle jou toemaak. Nee? Soos daar's baie meer agter. Dan sê hy so, Standard Bank is not satisfied with the way the companies were operating their bank accounts, he said, citing 𝐸𝐭𝐿𝐴's investment deals and suspicious transactions between the companies. Nou die vorige burger niks daarvan gesê nie, né? Glad nie. Judge quipped that it would be unlikely that Nedbank and Absa would welcome the companies into their offices, open business accounts for them, and offer them fat overdrafts. Die ander banke wil ook nie, want daar's onreëlmatighede daar. The applicants would not be able to approach the other banks as they too have tried to unbank them, he added. Nou, ek lees ons die laaste stuk hier, dit sê, Standard Bank has threatened to shut the group's accounts last month after the Competition Appeal Court overturned last September's Competition Tribunal ruling and handed down a judgment in favor of Standard Bank, Mercantile Bank, and Access Bank, effectively allowing these banks to unbank the 𝐸𝐭𝐿𝐴 companies. En dit is interessant, hulle gaan na die Equality Hof toe, oor die probleem wat hulle sê is, dis freedom of speech wat aangeval word, want as ons kyk na die Equality Hof, gaan dit oor, as dit diskriminasie of haatspraak of harassment, soos die Engelse sal sê, maar hierso het hulle duidelik 'n wet oortree, wat dis wat Standard Bank wil aanhaal, en hulle wil nou na die Equality Court toe gaan. Ja, nee, en dis nie net hulle nie, daar is dit nou net die ander banke ook, wat hulle rekening wil toemaak. Nou gaan hy anders, hy sê, 𝐸𝐭𝐿𝐴, dit is nou die firma vir al hierdie koerante, filed an application in the Constitutional Court to appeal this ruling, soos hulle wil gaan na die hoogste gereg, Constitutional Court. Nou moet kyk, waar kom hierdie ander Equality Court in? Daar staan nou appeals daar. Which caused the banks to reconsider and revert to the earlier Competition Tribunal ruling, whose D-Day was set for September 15, wat nou net verby is, until such time as the Competition Commission concluded its investigation into 𝐸𝐭𝐿𝐴's allegations. Nou ja, soos daar sê dit, the Competition Appeal Court overturned last September's Competition Tribunal ruling en het besluit ten gunste van Standard Bank. Soos daar is 'n klomp regtegnische aspekte ook en wetlike oortredings van die wet ensovoorts. Ja, sien nou as die kykers nou nie vanoggend hulle koerant gekry het wat van een van daai afkom nie, dan weet ons nou dat dit ernstig was en dat dan nou nie in hulle guns gedraai het nie. Soos dan is net die hond van die koerant opgeëet en die kon nie nooit verskyn nie. Weens onreëlmatighede. Ok, dan is hierso nou weer uit die Cape Times uit en hierso is die opskrif Report is a biased, one-sided account of global affairs. Media no longer unbiased, truthful sanctum of reporting. Nou is my vraag, is hierdie Engelse koerante unbiased of not? Lyk my hulle beriggewing is baie biased ten gunste van hulle self. Maar nou lees ek twee deel in hierdie een berigie wat 'n bietjie meer inligting gee. Dit sê so, the accused, en the accused, dit is hulle self is die accused, die koerant. Sê so, on this report created in February 2019, at the time of the infamous McCarthy Commission and by an unnamed author, and which report we have sight of, it lists Dr. 𝐴𝐵, the common denominator directly or indirectly of all the 𝐸𝐭𝐿𝐴 companies as being accused of financial crimes. Soos daardie McCarthy verslag in 2019, die bestuurende direkteur, die hoof van al hierdie koerante en al daardie maatskappye, hulle het hom daarso beskuldig van finansiële onreëlmatighede. Dan sê hulle, this is the first major error, volgens die koerant,
maar nie volgens die ander kant nie. Soos daar is gronde vir hierdie hele gebeurtenis waarvan hulle 'n groot deel van die koerante wil toemaak, van die Engelse koerante. So we have highly doubt IL would have written a piece summarized by LexisNexis as, according to the IOL, 𝗕𝗙𝗧 February 14, 2019, 𝐴𝐵 colluded with some of 𝗕𝗿𝗄𝐴 Technologies board members to secure an investment from the Public Investment Corporation, which eventually led to the PIC making a 4.3 billion investment in 𝗕𝗄, the IT company. Nou hierdie PIC, dit is waar al die staatsamptenare se pensioengeld in betaal word. En daardie pensioenfonds het nou geld 4.3, nie miljoen nie, biljoen, weet jy baie is dit? Biljoen in hierdie koerantemaatskappy ingesit. En daar's groot vraagtekens oor die tot watter mate omkopery was ensovoorts. Ja, daar kry ons nou 'n bietjie meer inligting, 'n bietjie meer balans. Sure. Volgende wat ek vir ons het is State Bank hopes as Indies fate hangs in the balance. It says, so while independent media faces the real risk of shutting down if the Equality Court rules against it in the case brought against Standard Bank, shutting down its accounts, there may be a glimmer of hope as some in the ANC KwaZulu-Natal leadership are in support of establishing a state bank as an alternative. The support of the creation of a state bank was highlighted during an ANC state bank workshop held in Durban in June. Baie interessant. Ja, jy sien, hulle maak nou daar saak uit, daar moet 'n staatsbank wees, nie private banke nie, want by die staat kan hier dinge baie makliker wankel, as baie meer bedrog, omkopery ensovoorts, en dan sal nie probleme hê nie, so dink hulle by 'n staatsbank daar. Ja. Dan gaan aan, laat sê hulle, after the Competition Appeal Tribunal ruled against Sekundjala Investment Holdings, soos daardie Competition Appeal, die appel tribunaal, het teen die koerante daar en ten gunste van Standard Bank daar so uitspraak gegee, whose chairman, Dr. 𝗕𝗿𝗄𝗂 has previously called for the establishment of a state bank, finds its fate is in the hands of the Equality Court, which is expected to make its ruling tomorrow. Maar ons het nou nog gelees daar, they're appealing to the Constitutional Court. Nou is daar ook hierso, they going to the Equality Court. Lyk my gaan tegelijkertijd na 2 plekke toe sommer dan, hè? Ja, wonder of hulle nie dalk die een klaar verloor het, en hierdie is nou die finale een, wat hulle nou hulle laaste lak traai, om nou met die Equality Court reg te kom. Hulle traai hulle lak by die Equality Court, dis nie alles 100% duidelik, dit sal natuurlik beriggewing gee, wat hulle bevooroordeel en nie altyd balans gee nie, né? The court ruling would likely determine whether or not independent media and related companies that bank within a bank continue to exist. Soos as jy almal se bankering toemaak, val als plat. Ja, sure. ANC Secretary General Fikile Mbalula had told workshop delegates that on his recent visit to China, he learned that the party should continue with its transformative development resolutions, such as the establishment of the state bank, despite changes in its leadership. So hulle druk nogals vir die staatbank. Nou, maar wacht 'n bietjie, soos hierdie Fikile Mbalula het nou na sy besoek in China, het hy geleer dat die party, hulle party, moet nou 'n staatbank daar hê, soos wat communistische China het. Nou dink hy seker al probleme geoplos word as hulle die staatsbank het, maar die korrupsie is so groot, ek weet nie of het 'n verskil maak nie, ek dink hulle kom, ja, ek verstaan nie dinge nie. Gaan daar meer of minder korrupsie wees by die staatsbank of nie? Ja. Weet nie. Nee. Mbalula also wants the state bank to cater for small, medium and micro-sized enterprises, women and youth-owned enterprises. It must also include transformative and diverse allocation of capital from banks along race and gender.
Kyk nou gaan hulle skeef gedraai word, né? Wat se geslag jy is, gaan groot rolle speel in jou ras. Ek dink ons gaan na 'n rasvrye land beweeg. Nou ja. Dan sê KwaZulu-Natal ANC Provincial Secretary Becky Mlot, who accompanied Balula to China, had during the workshop been critical of state-owned institutions, saying their incompetency to deliver services was discouraging and pushed the clients to the private sector. Daar is nou iemand wat daar 'n bietjie meer sens praat, nog hulle ANC persoon daar. Dan sê dit, Matola made an example of the land bank, which he said had already chased away more than 70 farmers due to its underperformance. The farmers had now found alternative business deals at Standard Bank because you go to these guys, the land bank, and they will give you a loan 6 months or 7 months later. Then they just walk to Standard Bank, and in 3 days, the loan is approved. If it is declined, it is declined. At least you know your position. Now you apply to the land bank, you want to do planting around August, you will only get the loan from land bank in January, or then of October, which is too late. Ja. Nou ja, soos daar is nou ook nie 'n oplossing wat hulle maar soek nie. Nou soek hulle daar, die staatsbank sal hulle nou red, maar die tyd is teen hulle. Ja, kyk nou, hier is nou weer 'n brug, dis ook uit Cape Times, nee, hulle siening, hulle het nou skerm van hulle oorlewing. Nou sê dit hierso, Standard Bank's termination decision, a travesty of justice. Hearing reflects on harm it will cause to more than 1,000 employees and their families. Ja, maar wat het daar in my partieverslag gesê oor hierdie bedrywighede? Hoe het hulle die finansiële wet oortree, of wat ook al, nie? Standard Bank's decision to abruptly terminate independent media and other �𝐴𝐾𝐬𝐿𝐴 Group companies' accounts, including those of the group's other media entities, is a travesty of democracy. Nou hierbo sê travesty of justice, nou is dit sommer 'n travesty of democracy ook. Maar in democracy kan jy nie steel en bedrieg soos wat jy wil nie, met volgens die reëls werk. As jy dit nie doen, dan maak jy rekening toe. Nou ja. However, now that the closure of the accounts is imminent, expected 15 September, unions have united in support of independent media and its affiliates, recognize the profound impact this decision could have on the livelihoods of over 1,600 workers and their families, pushing them towards unemployment. The Information Communication Technology Union highlighted how this design worsens challenges faced by print media due to evolving technology, saying the move by the banks is an attack on media freedom beyond the group. Nou daar's nou 'n prent daar, kyk wat sê dit. White media is not the only media. Wees rasgebaseerde aanklag, né? Free media is a right, free media strengthens democracy. Nou ja, soos hierdie is 'n omvattende gecompliseerde saak waar 'n groot deel van die koerante kan oornag sommer verdwyn. Dit was nog 'n berig oor hierdie onderwerp wat sê, leaders rally to drop standard. Banks clients asked to stand up for Indie. En die skrywer sê so, political parties and religious and other leaders are calling on clients of Standard Bank to close their accounts if the bank makes good on its threat to shut the accounts of independent media and 30 other companies in the 𝐴𝐾𝐬𝐿𝐴 Group. Nou sien jy so, dit is die godsdienstige leiers word ook hier betrokke. Die koerante wil hulle nou betrek om hulle saak te versterk. Ek bedoel, as jy die kerk agter jou kan kry, dan het jy maar so 'n goeie saak daar. Nou, ons kyk bietjie wat se kerke hulle agter hulle kan kry. En wat se politieke partye daar is. Ja. Nou sê hulle so, NFP lead in parliament Ahmed Mansour Sheikh Imam. Nou ek is nie eintlik doodseker wie en wat hierdie NFP partytjie is, dis maar 'n kleinerige, baie onbekende partytjie. Said the bank's alarming move not only threatened media freedom and the livelihoods of countless Africans, but also raised concerns about
political interference in the diversity of opinion within the press. Ek weet nie, Standard Bank en politieke dinge betrokke, is dit jou indruk op banke? Ek het dit nog nie daarby betrokke geraak, ek weet dit nie so mooi nie. Hulle bly weg daarvan, jy kan hulle nie daarvan nou beskuldig nie. Dan sê hulle, Sheikh Imam said that the NFP firmly supported the 𝐴𝐶𝐽𝐺 group in opposing the bank's infringement on their right to trade and freedom of speech. He added that the bank's attempt to invoke the Financial Intelligence Center Act. Nou die bank sal nie daar die wet somme inbring sonder rede nie. Dan haar die wet moet dan voldoen. As a justification for closure was weak. Nou ja. This is not simply an assault on a mere institution, but an assault on the very foundations of democracy. Sê wie? Sê die Koerante. Sê die partytjie. The NFP implores the bank to reassess its course of action and course of transparency. Soos dis die enigste politieke party wat hulle kon kry om hulle saak te ondersteun daar. Laastens sê dit hierso, meanwhile, religious leader Reverend Rodney David Naidu, who heads the Church of Cape Town, condemns Standard Bank's plans, saying that the banking giant should not be allowed to misuse its power and influence. Nou hierdie Naidu, dit is nie die Naidu wat ons al voorheen nie gewys het op Homebase nie. Dat daar was Errol Naidu, van the Family Center. Okay. Hy is 'n baie verantwoordbare persoon met baie verantwoordbare uitsprake. Nou ek bly in Kaapstad, ek het nog nooit gehoor van the Church of Cape Town nie. Nou, hulle het nou hierdie een klein kerkie gekry om hulle te ondersteun, maar ek weet nie of dit enigstens verskil maak nie. Nou ja, nee, jy moet maar die kerke probeer betrek hierso, om jou verkeerde saak te ondersteun. Ons mos 'n paar keer gelees al nie die politieke partye vir al die ANC by verkiesingstyd moet die kerke betrek word, want die kerke moet ondersteun, hulle moet gesien word saam met die kerk. Hierso is nou 'n interessante berig, en jy weet, ek leer net so baie deur al die koerante te lees daar. Kyk hierso, rights. Drive to teach LGBTIQ+ about equality court. Nou is daar 'n beweging om ons te leer van LGBT en die equality court. Nou, ek moet sê, ek is nou besig om te leer van die equality court. Ek het nooit veel van hulle geweet nie. Kom ons lees eens te kyk wat sê hulle hierso. Civil Society Organization ALT, LGBT Well-Being, has launched yet another campaign in support of the LGBTQ community, but this time the campaign is focused on making the equality courts a friendly ally to the community. Wat wil hulle nou die equality court daar kaap of wat? Maar hulle wil hulle inspan om nou 'n vriend te word van the community. What community? Wondermens. South African equality courts are specialized courts designated to hear matters relating to unfair discrimination, hate speech, and harassment. Nou, lyk my hierdie sekondale groep wil seker hier inkom op die basis van unfair discrimination. Terwyl die arbeidsappelhof daarso mededingingsappelraad het klaar gesê, hulle het 'n sterk saak, dus ten gunste van die bank. Maar nou wil hulle betrek seker unfair discrimination. ALT announced the launch of its 4-month-long campaign. The launch of its 4-month-long campaign. So ons is nou in die begin van 'n 4 maande lange kampanje with a strong message aimed at the country's courts, saying it was time to educate South Africa's LGBT+ community about the court's functions and how to effectively access them. Nou kom net fokus op die LGBT community, ons moet almal weet daarvan, ek wil ook graag meer weet. Our campaign is supported by Open Society Foundations and will see the non-profit organization publish a series of social media posts that emphasize key facts about equality courts.
Ok, dit gaan interessant wees, ons moet daardie brug te lees, laat 'n bietjie ingelig kan word, né? According to 𝐴𝐵, the posts will all be linked to an easy-to-understand, step-by-step online guide on how LGBT persons can use equality courts. Hoekom nie, wat van die res van ons? Ja, ek dink dit gaan nou oor hierdie, soms nou die Junie was ons nou die Pride Month, ons het baie opnames oor dit gehad, en ek dink dit is nou oor, hulle was baie geviktimiseer in die proses, en mense het diskrimineer teen hulle en haatspraak teen hulle, en ek dink dit is nou weer een van hierdie maniere om krag te gee aan hierdie gemeenskap, lyk dit vir my. Dan moet krag gee aan die res van ons ook. Die bank probeer nou daardie krag gebruik, ons nou sien wat nou daar gebeur daar. Nou, verder sê dit, additionally, 𝐴𝐵 is hosting community workshops in Gauteng and the Eastern Cape to educate individuals on assessing these courts, the organization said. Commenting on the launch of the campaign, 𝐴𝐵 Human Rights Coordinator 𝗔𝗕𝗦𝗔 unique nature of quality courts was what made them different from other courts. They remain underutilized and relatively unknown among those who needed them most. Ja, dan voel ek nou nie so sleg as hulle sê relatively unknown nie, want ek weet ook nie so baie van hulle af nie. That need them most, wel ek hoop nie ek kry hulle gou nodig nie, maar in elk geval daar. 𝗔𝗕𝗦𝗔 said equality courts are available at any magistrates court throughout the country, and there are no associated costs for complainants, who also do not require legal representation. 𝐴𝐵 has achieved several successes in equality courts, most notably in the recent 𝗕𝗵𝗲𝗾 hate speech case, daar waar hy R100,000 moes inbetaal, where they collaborated with the SA Human Rights Commission to ensure that the singer was brought to book. Kyk hierso, hulle sê so, equality courts are available at any magistrates court, met ander woorde by jou plaaslike magistraatskantoor in jou dorp seker ook dan, en by die Hoge Regshof, hierdie ene van die bank gaan na Hoge Regshof toe, and there's no costs required for the complainants. Daar's nie massiewe hoë kostes nie. You don't require legal representation. So dit is 'n baie goedkoop manier. Okay, nou hulle het sekere bestaand reg om sekere onreëlmatighede reg te sien, maar ek weet nie of hierdie Koerante groep gaan hondharig maak wel nie, né? Dan noem hulle daar, soos jy genoem het daar, en Mars musician 𝗕𝗵𝗲𝗾 was fined 100,000 by the Equality Court in order to apologize for controversial social media posts he made in April 22, saying that the LGBTQ acronym included those who engaged in bestiality. Ek moet nou seker nie oor uitwy nie, maar waarvoor is plus alles wonder mens, né? 𝗕𝗵𝗲𝗾 also commented that the LGBT community supported grooming children. Ja, pas op maar daar. The Cape Times reported that the judgment handed down in 𝗕𝗵𝗲𝗾's case was because of an agreement reached between the South African Human Rights Commission and 𝐴𝐵 in the 𝗘𝐵𝗲 High Court, sitting as the Equality Court. Wacht 'n bietjie daar. 𝗘𝐵𝗲 High Court sitting as the Equality Court. Soos dit was toe nou nie, lyk my 'n aparte hof nie, maar die Hooggeregshof wat die rol vervul het van die Equality Court. Dis nou nog 'n interessantheid, né? As evidenced by two recent instances of anti-LGBTIQ+ storefront signs in 𝗘𝐵𝗲, South Africa's LGBTIQ community faces escalating intolerance and hate speech targeting individuals due to their gender identity or sexual orientation. LGBTIQ+ South Africans must be informed about these courts as a means to assert their equal rights, 𝗔𝗕𝗦𝗔 said. Wel, kyk, hierdie was in Port Elizabeth, 𝗘𝐵𝗲 is Port Elizabeth gewees in daardie hof, maar die rest van ons moet ook ingelig gewees. Ek gaan nou daar, ek bly vir die verslae. Ja, jong, ons tydjie vandag weer verskriklik vandag hierso uitgeloop. Ek wil ten slotte hierso 1 of 2 berichtjies oor kerke lees.
En eintlik 'n brief, ons mos nou gelees daardie een kerk, Church of Cape Town, wat my onbekend is, het hulle gekry, vermoed ek, om nou iets te sê, laat hulle geloofwaardigheid uit kan kry. Maar wat is 'n kerk? Wanneer is 'n kerk 'n kerk? En wat is 'n ware kerk? Kijk, hier is ons nou 'n brief geskryf deur Meehan van Pretoria. Hy sê, elke keer as daar 'n bespreking aan die pers ontstaan oor die skrifgetrouheid, al dan nie van die NG Kerk, dan kom daar een of ander tyd 'n reaksie in die trant van los die kerk uit. Kyk net om jou en jy sal sien die kerk doen geweldig baie goeie werk. Ja, daar was hele paar sulke berigte gewees. Dit word algemeen aanvaar dat die kerk op groot skaal uitreik en op groot skaal naaste diens verrig. Die debat gaan egter oor iets heeltemal anders. Dit gaan oor of die kerk 'n ware kerk is. En of dit 'n valse kerk is. In die terminologie van die belydenisskrifte geword het. Grootskaalse goeie werke maak nie outomaties van 'n kerk 'n ware kerk nie. Dis nou nogal 'n belangrike stelling daarin, né? Die kerk is nie net daar vir sosiale opheffingswerk nie. En ek dink die punt wat sy ook aanraak is, ek dink baie organisasies, ek wil amper sê, die meerderheid van organisasies wat goeie dade doen, is nie 'n kerklike organisasie nie. So ons kan nie nou vir Gift of the Givers byvoorbeeld 'n kerk gaan noem, wat 'n moslim gedrewe organisasie is, kan ons nou nie 'n kerk noem net omdat hulle goeie dade doen nie. En ek dink dit is die punt wat sy hier aanraak. Ja, sy sê dit presies daar in die volgende sinnetjie daar. Die grootste hulpverleningsorganisasie in die land is 'n moslimorganisasie. En hulle verleen onvoorwaardelik hulp oor die hele spektrum, wit of swart, Christen of moslim. Ook nie godsdienstige organisasies soos die Rotariërs is op groot skaal besig met naaste diens. Ja, wanneer is 'n kerk 'n kerk? Die punt van alles is, dit hoef nie 'n skrifgetroue kerk te wees as daar uitgereik word om medemense in nood te help nie. Daarom is dit vir my 'n bietjie soos die fariseërs van ouds. Elke keer as die NG Kerk aan een of ander kritiese bespreking blootgestel word, dan word figuurlik op die borskas geslaan en uitgeroep. Kyk net hoe ryk ons uit. Ons is daarom goed. Los ons uit. Ja. Dis nou nogal 'n interessante brief, né? Ai. Ja. Volgende het ek vir ons hierso. God is liefde, maar ook geregtigheid. En dit is geskryf deur Tap Kreur van 1020. En hy skryf hierso: Tolerendes verwag onskriftuurlik, in aanhalings daar, dat gay mense al moet bekeer om in die hemel te kom, skryf Niels Jackson. Is bekering dan nie 'n goddelike vereiste wat vir alle mense geld nie? God verklaar in Handelinge dat hy die tye van onkunde oorgesien het, maar nou vereis dat alle mense oral hulle moet bekeer. Dit behels 'n bekering tot wedergeboorte en redding, net soos elke heterogene, ontroue oortreder wat daarmee volhou geen paspoort het om in die hemel te kom nie, sal gay en lesbiese mense, as hulle verkies om saam te bly, celibaat moet leef. God is inderdaad 'n God van liefde, maar ook van geregtigheid. Ja. En ek dink is interessant hier hoe hy, Niels Jackson het gesê, dit is onskriftuurlik as ons vir hierdie mense sê hulle moet bekeer, en daar's eintlik hierdie twee kante, want baie predikante probeer die ding uitredeneer en sê, nee, maar die Bybel praat eintlik homoseksualiteit goed, en hulle verdraai die stukke waar die goed direk teengespreek word en sê, nee, maar kyk, die Bybel praat het van het in 'n ander konteks, as jy lief is vir mekaar, dan mag jy dit doen. Maar Niels Jackson het die gaan sê, ons moet die mense los, bekering is eintlik nie nodig nie, bekering is nie skriftuurlik nie, en ons sien reg deur die hele Bybel deur is, daar moet bekering plaasvind. Absoluut. Ons moet ons sondes bely, ons moet vir Christus aanneem as ons redder, en uit dit uit gaan ons lewens verander, ons gaan getransformeer word om meer soos hy te wees, en ook vry te kom van die sonde wat ons vasbind. Maar as ons nie wil bekeer nie, en nie Christus aan wil neem nie,
bly ons in ons sonde en ons kan nie verwag dat Christus ons saam met hom moet vat met sy wederkoms nie. Presies, jy praat, sommer nou baie mooi op daar, en ek is baie bly hierdie doelerendes, beantwoord die ding, want die Niels Jackson het hy slaan ek wil amper sê, hy is die klits kwyt, maar as die Bybel kwyt, hy verdraai die Bybel heeltemal, ja. Jy weet, ek wou, toe ons gekom het, hier so 'n klompie berigte uitdruk oor die doelerendes, maar toe begin daar 'n 4 uur lange loadshedding by my, toe kon ek niks meer uitdruk om die tot op datums nuus daar aan te toon nie, soos, ja nee, het sal seker net erger word. Maar ek wil afsluit met die laaste berigie, net die opskrif hier, het sê so, Rand weakens further and fuel prices set to rise again tomorrow. Currency gains wiped out by intensified power cuts. As ek nou nie gepraat van power cuts, nee? Daar is op die beerdkrag, die load shedding, ja, dit word erger en erger. Nou 4 uur, wat by daar slat. Dan begin hier so, the rand fell to its lowest in 2 weeks, breaching the 19 rand mark to the US dollar yesterday, after the government announced that fuel price will increase to the highest in 9 months. The local currency weakened to 19.05 to the greenback. Ek wil net vir kykers sê, en ek herhaal maar net weer, hierdie ding van hierdie wisselkoers en hierdie rand wat verswak is 'n geweldige uitdaging vir Homebase, vir ons met ons ligtyd betaal in dollars in. En soos die dollars so verswak, so moet ons meer en meer betaal. So asseblief, help ons, die bankpersoon is op die skerm daar, gaan sit, bid daaroor, en dink hoe hy ons kan ondersteun, dat ons hierdie aanhoudende terugslaan met die swak rand daar kan teewerk met u ondersteuning. Ons sê vir elkeen se gereelde bydraes wat jy maak, baie dankie, en as daarvan nie is nuwe kykers wat ook 'n bydrae wil maak, is welkom, word deel van ons span en ondersteun ons dat ons kan oorleef. Gelukkig en ons nog dat ons wil toemaak soos die Koerante nie. Ja, nee, ons sal volgende week bietjie hoor wat er nou met die Koerante gebeur daarso. Ja. Daaroor weer bietjie praat. Daarmee gaan die kykers, totsiens, ons sien weer volgende week. Kykers, baie dankie dat die week weer by ons ingeskakel het. Dit was 'n voorreg om die Koerante met julle te bespreek. En weer eens baie dankie vir julle bydraes en julle ondersteuning, mag dit deur finansies wees of deur gebede wees. Ons waardeer dit verskriklik baie. Tot volgende keer.